Ja, is nie vandag by wyse van verandering gaan ons nie voort in Romeine nie as gevolg van die afwesigheid van heel party mense en ek wil graag dat almal in die gemeente by moet bly in terme van ons studie in Romeine en omdat daar Romeine 5 vers 5 waar ons behoort te wees vandag so ongelooflik belangrike vers is, het ek besluit om 'n ander boodskap vandag te preek. Sodat ons dan volgende week almal saam na Romeine 5 vers 5 kan gaan. En vandag is ons boodskap uit die briewe van Paulus aan Timotheus, 1 en 2 Timotheus. En wanneer ons hierdie briewe van Paulus aan Timotheus lees, dan sien ons, maar dit is nie maar net koue kerklike instruksies nie. Dis nie die neerlê van reëls nie. Ons luister as het ware na die gesprek van 'n pa met sy geliefde seun. Paulus die pa, Timotheus die geliefde seun. En hier sien ons die diep emosie van 'n ouer Paulus wat vanuit 'n koue tronksel skryf. En ook waar hy besef dat ook sy daar besig is om ten einde te loop. Hy skryf aan Timotheus, 'n jong man wat geroep is, vasgevang is in 'n wêreld wat gekenmerk word en was deur verandering, gekenmerk deur dwaalleer wat alreeds daar vroeg in die kerk ingekom het, maar ook 'n gemeenskap wat verval het in losse sedes en losse morele waardes. En dan is Paulus se boodskap snaaks genoeg, nie doen soos wat jy voel nie, of doen wat jy dink nie, of sorg maar net dat jy en alles wat jy doen, maar net soort van doen wat vir jou reg is nie. Paulus vat hom keer op keer in alles direk na die woord van die Here. En die gesag van sy boodskap lê nie in homself nie, lê nie in Paulus nie. Dis nie die gesag wat hy afdwing nie, maar hy vat Timotheus keer op keer na die gesag van die woord. En hy gee vir Timotheus riglyne om hom te help staan wanneer alles rondom hom wankel. So in hierdie briewe van Paulus wat in die Bybel opgeneem is as 1 en 2 Timotheus, en ons gaan na beide die Nuwe Testamentiese boeke kyk, so julle kan gerus maar julle vingers so lank by 1 Timotheus skryf, roep Paulus vir Timotheus op om vas te hou aan dit wat seker en ewig is, wat onveranderlik is. In 'n wêreld waar die waarheid relatief geword het, soos dit destyds al gesien is, en waar die agteruitgang van waardes alreeds in daardie tyd onmoontlik gemaak het, kom Paulus en hy bring 'n boodskap wat sê terug na die woord. Nou dit is ook op ons van toepassing. Ons lewe in 'n wêreld waar die waarheid relatief geword het. Dit wil sê, jy het jou waarheid en ek het my waarheid en hy het elkeen sy eie waarheid. En min mense, daar's maar min wat hulle werklik aan die waarheid van God se woord vashou. Selfs baie wat bely om Christene te wees, is hier 'n gebrek van om te hou by die woord. Ek het juis na 'n onderhoud geluister gister tussen 2 teoloë waar een beskryf het waar die verval in sekere groot kerke begin het. En dit was alreeds daar in die 70er jare, waar hulle begin twyfel het aan die ontstaansgeskiedenis van die wêreld, die skepingsgeskiedenis. Dit is al 50 jaar terug dat die verval in die kerk begin het, omdat hulle begin twyfel het aan die woord van God. Maar Paulus sê vir Timotheus, terug na die woord, en in sy briewe is dit die aanhoudende boodskap, terug na die groot en onveranderlike, almagtige en heilige God, en sy
waarheid wat hy aan ons geopenbaar het in die Bybel. En dit is wat ons glo. Dit wat in die Bybel staan, het God geopenbaar. En dan te midde van baie ander boodskappe wat hy aan Timoteus gegee het, is daar 4 riglyne wat ek in die besonder wil uitlig vandag. Riglyne wat baie spesifiek handel oor hoe om te bly staan in 'n wêreld waar dit moeilik is om te bly staan. En Paulus het hierdie stryd self baie goed geken, want hy het byvoorbeeld in Romeine 7 vers 18 en 19 geskryf, want ek weet dat in my, dit wil sê in my vlees, niks goeds woon nie. Hy het geweet hy is 'n sondaar. Want om die regte ding te wil doen, bly is by my aanwesig. Maar om die goeie te doen, dit vind ek nie. Want die goeie wat ek wil doen, doen ek nie. Maar die kwaad wat ek nie wil nie, dit doen ek. En ons kan almal met Paulus assosieer wanneer hy dit sê. En gaan lees maar gerus Romeine 7, daai hele hoofstuk, dan sal dit vir ons bemoedig om te verstaan dat Paulus, hierdie groot held van die geloof, het self hierdie stryd gehad. En Paulus het geweet na wie hy moet kyk vir hulp en waar hy die oorwinning kan kry. En dit het hy in Romeine 7 vers 24 dan geskryf, en dan gaan ons aan tot aan die einde van hoofstuk 7 tot by hoofstuk 8 vers 2. Ek haal maar net sekere frases daaruit aan. Ek elendige mens, dis Paulus. Ek elendige mens, wie sal my verlos van die liggaam van hierdie dood? Omdat ek in my liggaam hierdie stryd, hierdie al ewige stryd en versoeking ondervind. Maar dan gee hy die antwoord, onmiddellik. Ek dank God deur Jesus Christus, onze Here. En God is my antwoord. En dan beweeg ons aan na daai wonderlike hoofstuk wat volg op hoofstuk 7 Romeine 8, wat begin met daardie wonderlike boodskap. Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Vir die wat nie na die vlees handel nie, maar na die gees. Want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van die sonde en van die dood wat in my liggaam is. Daar sê hy met andere, ja, ek lewe in hierdie sondige liggaam. Maar waar kry ek verlossing? Waar kry ek redding? By God en in Christus Jesus alleen. So daar het hy dit baie duidelik gestel. Goed, dan is daar nog 'n bemoediging in die Bybel voordat ons na Timoteus toe gaan. In Hebreërs 4 vers 15 skryf die skrywer van die brief aan die Hebreërs en herinner hy ons aan die volgende, dat ons het nie 'n hoëpriester wat nie medelee met ons swakhede het nie. Maar ons hoëpriester weet wat dit is om in hierdie wêreld te lewe, om hierdie swakheid te hê. Hoekom sê hy dit? Ons het een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons. Jesus in sy menslikheid, maar sonder sonde. Hy het dieselfde versoekings deurstaan as wat ons deurstaan het en deurstaan nou. Maar hy het nooit nie een keer gesondig nie. Dis daarom wat hy vir ons 'n hoëpriester is, wat verstaan wanneer ons na hom toe kom en by hom pleit, Here, help ons. Kyk na hierdie versoeking hier, help my, hou my vas, moenie dat ek toegee nie. En dan in Hebreërs 4 vers 16 sê hy, daarom, omdat ons so 'n hoëpriester het, laat ons met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade kan vind om op die regte tyd gehelp te word. Wie sal ons help? God sal ons help. En hy sal ons op die regte tyd help. Wanneer ons dan met 'n absolute oop, maar toegewyde hart na hom toe gaan en sê, Here, U alleen kan ons help. Dan sê hy, ons kan weet, ons kom by die knie van ons Vader, wat ons hoëpriester is, en wat vir ons die hulp bied wat ons soek. So, hier is dan in die briewe van Timoteus, aan Timoteus van Paulus,
het Paulus Timoteus gereeld herinner dat hy alleenlik op die Here moet vertrou vir sy krag. En onthou nou Timoteus, wat ons weet uit die woord, uit 'n godvreesende huis groot geword. Sy ma en sy ouma het hom getrou uit die skrif geleer. Hy het 'n goeie naam gehad in die omgewing en in sy dorp, maar God het groter planne met hom gehad en hom geroep. En hy het hom geroep om een van die medewerkers te word, wat die evangelie onder die nasies moes versprei. Maar het was nie vir Timoteus altyd maklik nie, want waar Paulus hom gestuur het om te gaan dien, was daar baie keer baie groot beproewinge, moeilikheid in die gemeente. En ook daar in Efese waar hy was, waar hy nou is wanneer Paulus vir hom skryf. En dan lees ons dat Paulus se briewe aan hom wys dat elke mens is daagliks in 'n oorlog gewikkeld. En hy, wat Timoteus is, moet soos al die ander gelowiges bereid wees om vir Christus te ly. En dit beteken dat ons in die gewone keuses van die lewe die regte ding moet kies. En dis waaroor hierdie 4 riglyne gaan, om in die gewone gang van die lewe, in die alledaagse, in die groot dinge en in die klein dingetjies, in alles die regte keuse te maak. En ons dink so dikwels, ag nee, wat hierdie maak nie saak nie, dit gaan nou regtig nie smaak word. Nee, watter een van daardie keuses verheerlik die Here? Die meeste. Dis waaroor dit gaan. Wanneer word God waarlik gedien? So ons kan miskien 2 of 3 keuses hê, en is nie noodwendig 2 en 3 heeltemal verkeerd is nie. Maar wat die ene verheerlik waarlik die Here, en is waarlik volgens die riglyne wat hy gegee het, vir ons as gelowiges, vir ons as gemeente, vir ons almal, vir elke ene, wat verheerlik die Here die meeste? En dit is waarheen Paulus vir Timoteus wil lei. Nou, ons weet Timoteus was baie volwasse as jong man, en hy het verstaan wat dit beteken om in 'n aanhoudende oorlog te wees, en dit is dan juist dan in daardie situasie dat Paulus vir ons skryf. En die eerste riglyn wat hy vir ons gee is: vra God vir hulp in gebed. Gaan na God in gebed. As jy in 'n situasie verkeer, gaan na God in gebed. Maar jy moet voortdurend in gebed wees, maar in daardie oomblik wat jy in daardie probleemsituasie verkeer, is ons geneig om so te dink oor hierdie probleem. En dat ons vergeet hoe ek nou daaroor dink, gaan na die Here toe en vra in die eerste plek vir hom: Here, help my. Geef my wysheid. Wys my die waarheid, die beginsels van u woord, dat ek die regte keuse kan maak. Want dit beïnvloed vir my, dit beïnvloed my geliefdes, dit beïnvloed die gemeente, dit beïnvloed die wêreld. Want wat ek doen, maak saak in hierdie wêreld. En dit is wat hy sê. En daarom skryf Paulus dan in 2 Timoteus 1 vers 6 en 7, skryf hy vir Timoteus: om hierdie rede herinner ek jou daaraan, om die genadegawe van God aan te wakker wat in jou is, deur die oplegging van my hande, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. Nou wat sê hy hier? Onthou in die eerste plek wie jy is, wat jy is. En wanneer jy dit onthou, gaan jy dan onthou wie God is. En dan gee Paulus vir hom die opdrag om te bid. En dan besonderlik gaan die opdrag dan vir iemand wat bevrees is, bevange is in die situasie waar hy is. En dit vind ons in 1 Timoteus 2 vanaf vers 1 tot 3 en dan ook 8. In die eerste plek vermaan ek, dis nou wat Paulus vir Timoteus sê, in die eerste plek vermaan ek dat smekinge, 'n vorm van gebed, gebede as self, voorbidding, danksegging gedoen moet word vir alle mense. Vir alle mense. Nee, met ander woorde, ons bid vir die mense in ons lewe. In jou gesin, in jou werk, in jou gemeente, in jou omgewing.
Bid vir hulle. Bid vir hulle. En besonderlik dan hulle, deur wie daar beproewing kom. Bid vir hulle. En kyk wat sê, kyk waarheen gaan Paulus hierso. Vir konings en almal wat hoog geplaas is. Dit wil sê vir die regering. Sodat ons 'n rustige en stil lewe kan lei in alle godsvrug en waardigheid. Wat sê hy hierso? En dit is iets wat vir ons in ons land van toepassing is. Ons moet vir ons regering bid. Ons kla baie vinnig en ons vertel hoe sleg hulle is en hoe onkapabel hulle is en wat ons wens wat met die verkiesing moet gebeur, al daardie dinge. Maar bid ons vir hulle. Want kan julle nou dink wat sal gebeur? En dit is nie onmoontlik vir God om dit te laat gebeur nie. Maar wat sou gebeur indien die parlement op groot skaal tot bekering kom? Sal dit nie wonderlik wees nie? En dan kan daar die ANC vir African National Christians staan. Sal dit nie wonderlik wees nie? Nee? God kan dit doen. Maar laat ons dan bid vir wie ook al dan die verkiesings wen, dat God ook in hulle harte sal werk. Want hulle is 'n instrument ook in God se hande en ons moet dit nooit vergeet nie. Want hy sê, as ons dan bid vir die regering, dan kan ons lewe in godsvrug en waarheid in 'n stil en rustige lewe lei. Want dit, sê hy, is goed en aangenaam voor God, ons verlosser. Dit verheerlik God as ons dit doen. Ek wil dan hê dat die manne op elke plek moet bid en heilige hande ophef sonder toorn en twis. So hier sê hy met ander woorde, wanneer ons tyd eerder verwyl met gebed, dan sal daar baie minder twis en tweedrag in die gemeente of waar ook al wees, in die gesin en in die werkplekke. So ons kan gerus dit probeer en net kyk watter verskil dit maak wanneer ons begin bid en laat ons elkeen by onsself begin. Terwyl die vervolging in die kerk erger geword het, het Paulus in Filippense 4 vers 6 ook tot hom gespreek en gesê, wees oor niks besorg nie. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. As jy voel, maar jy bevind jou in hierdie, onthou julle nog die woord van verlede week, hierdie thlipsis, daardie verskriklike drukking wat jy voel op jou is. Wat doen jy in daardie thlipsis, in daardie verskriklike verdrukking? Gaan na God in gebed. En selfs dan aan die einde van sy lewe, toe almal Paulus verlaat het, en nou dis wat hy skryf ook, het hy geskryf, maar almal het my verlaat, almal het hulle rug op my gekeer, het hy vir Timotheus nog steeds bly bemoedig, en hy het hom herinner aan die feit dat, en dis in 2 Timotheus 4 vers 17, die Here my bygestaan het, en my krag gee. Die Here staan my by, en die Here geef my krag. En hoe weet Paulus dit? Hy het in gebed na die Here toe gegaan. En selfs daar waar hy in die tronk gesit het en gewag het om tereggestel te word. Hy het geweet, hulle gaan hom nie vrylaat nie. Daar's geen uitkomkans behalwe as die Here ingryp nie. Maar as die Here dit dan ook wil, dat hy ook sy dood gebruik om hom te verheerlik, om 'n boodskap aan die wêreld te rig, dan bly die Here nogmaals by hom eindtyd. En daarom sê hy, gaan na die Here in gebed, want dan selfs in hierdie doodsoomblik en doodsbenoude oomblikke sal die Here met jou wees. Die tweede riglyn, die eerste een was, gaan na God in gebed, die tweede ene, onthou die evangelie. Onthou die evangelie. Onthou die reddingsboodskap. Onthou die reddingsboodskap. En Paulus het dit voortdurend, het hy in sy briewe wat aan wie hy ook al geskryf het, almal teruggevat na die evangelie. Die evangelie, die evangelie. En hy het hom
Hy het vir Timoteus besonderlik verskeie kere geroep om te onthou dat Christus Jesus in die wêreld gekom het om sondaars te red. 1 Timoteus 1 vers 15. Dat Jesus homself as 'n losprys vir almal gegee het. 1 Timoteus 2 vers 6. Dat Jesus die goeie belydenis voor Pontius Pilatus afgelê het, ook die evangelie gebring het met andere. 1 Timoteus 6 vers 13. En Paulus het Timoteus aangemoedig om saam met hom te ly, om bereid te wees om vir die evangelie te ly. En dit lees ons dan in 2 Timoteus 1. So, kom ons gaan na 2 Timoteus 1, na daardie vers toe, beginnende in vers 8. Skaam jou dan nie oor die getuienis van ons Here of oor my sy gevangene nie, maar ly saam verdrukkinge vir die evangelie na die krag van God, wat ons gered en geroep het met 'n heilige roeping, nie volgens ons werke of wat ons gedoen het nie, maar volgens sy eie voorneme en genade, wat ons van ewigheid af in Christus Jesus geskenk is, en wat nou geopenbaar is deur die verskyning van ons verlosser Jesus Christus, wat die dood tot niet gemaak het. Hy het uit die dood opgestaan, en die lewe en die onverderflikheid aan die lig gebring het, deur die evangelie. Hy herinner hom, wat is die evangelie? Die evangelie is dat daar is net een oplossing vir die sonde in hierdie wêreld. En dit is Jesus Christus, wat die dood oorwin het, deur uit die dood uit op te gestaan het, en op te vaar na die hemelse Vader. Dit is die evangelie. En vir wie het hy dit gedoen? Vir sondaars. Vir sondaars. Selfs Paulus het nooit ooit ontken of vergeet dat hy self 'n sondaar is nie. En daarom was hy sy realiteit altyd daar om vir almal te motiveer, onthou wie julle is, maar onthou bo alles die evangelie. Die evangelie wat gekom het juis om mense soos ons en julle te red. En daarom moet dit ook ons motiveer om altyd te onthou dat God het sy seun gestuur om ons wat sy vyande was te red. En hy het nog verder gegaan, en onthou julle verlede week. Hy het ons nie net gered nie, hy het ons ook as sy kinders aangeneem. Ons het uit die hofsaal gestap en in die voorhuis van ons Vader ingestap. En daar het ons gesien dat die regter voor wie ons verskyn het om ons die doodstraf op te lê vir ons sondes, maar op grond van wat ons middelaar Jesus Christus gepleit het, is ons vrygespreek. En dan wanneer ons by die hofsaal uitstap, kom ons in die voorhuis van ons Vader. En dit is dieselfde regter. Maar nou is hy nie meer die regter nie. Hy het ons as sy kinders aangeneem. Hy het ons as sy kinders aangeneem. Nou gaan staan ons by die knie van ons Vader. En ons kan by hom pleit en by hom genade vra in alles. En hy gee ons sy woord, dat hy vir ons die krag sal gee, in alles en in elke situasie, wanneer ons na hom toe gaan. Dit is deel van die evangelie. En dan wanneer versoekings in ons lewens kom, dan moet ons nie soos praktiese, of selfs praktiserende ateïste lewe nie. En dis ongelukkig wat 'n groot deel van die kerk doen. Hulle lewe asof die evangelie nie die werklikheid is nie. Asof God nie vir ons gebed gegee het nie. En asof God nie vir ons die versekering gee dat die evangelie vir ons is, dat dit vir ons tot redding gegee is nie. En dan lewe ons en ons gaan aan in hierdie lewe en ons hanteer die lewe self en ons in ons eie wysheid doen ons dinge. Dis wat 'n praktiserende ateïs doen. In plaas om na die Here te gaan en jou hart voor die Here te stort en te sê, Here, help my hier, help my om die regte ding te doen. Selfs in hierdie moeilike situasie, dit wat U verheerlik. Dit is hoekom Paulus die evangelie so beklemtoon het. En hy het Timoteus gewaarsku
Paulus en Timoteus keer op keer gewaarsku teen mense wat die evangelie en die waarheid van die evangelie verwerp. Hoe doen mens dit? Deur nie die woord van die Here toe te pas nie. Deur nie die woord van die Here in daardie situasie waar jy so swaar kry toe te pas nie. En hy noem daar byvoorbeeld in 1 Timoteus 1 vers 6, die wat van koers afgedwaal het en dan in sinlose praatjies verval. Hulle praat oor al die dinge en hulle probleme, maar in plaas daarvan om na die Here toe te gaan. En dan weer ander wat die evangelie verwerp en dan wat hy noem ook skipbreek ly in sy geloof. Dit wil sê, hy het as het ware die geloof verlaat. Hy mag dalk nog deel van die kerk wees, maar in werklikheid het hy skipbreek gelei en is hy nie meer op die skip van geloof nie, as ek dit so kan stel. En hy dan ook gewaarsku, hierdie skipbreek was in 1 Timoteus 1 vers 19, en dan in 1 Timoteus 4 vers 1 en 2 waarsku Paulus dat mense in die laaste tyd van die geloof afvallig sal word. Hulle wat al die jare saam met jou geloop het, word afvallig van die geloof. En dan sê hy in 1 Timoteus 4 vers 1 en 2, maar die Gees sê uitdruklik dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word en verleidende geeste en leringe van duiwels sal aanhang deur die gefeinsheid van leenaars wat gebrandmerk is in hulle eie gewete. Ek wil sê is mense wat jou van die waarheid af wegtrek, wat jou weerhou daarvan om dit te doen wat reg is. En Paulus was baie reguit met Timoteus oor dwaalleraars. As iemand 'n ander leer bring en nie instem met die gesonde woorde van ons Here Jesus Christus en met die leer wat volgens die godsvrug is nie, wil sê absoluut God se waarheid is nie, dan is hy verwaand en hy verstaan niks nie. Dit was in 1 Timoteus 6 vers 3 en 4. En dan stel hy dit duidelik, hierdie mense staan teenoor dit wat die waarheid is. Hulle staan daar teenoor en moenie dat hulle jou mislei nie. Daar moedig hy Timoteus aan in 1 Timoteus 6 vers 20, bewaar dit wat aan jou toevertrou is. En dan in 2 Timoteus 2 vers 8, hy moet altyd onthou die evangelie. En die evangelie is gewortel in die feit dat Jesus uit die dood opgestaan het. En dan ook as Timoteus versoeking wou oorwin, moes hy die evangelie onthou. Wanneer jy versoek word, as die versoeking in die wêreld kom of dalk selfs uit jouself uit, onthou die evangelie, wat die evangelie is. En hy sê, ons as gelowiges moet dieselfde doen. Want daar is geen ander waarheid wat ons red, geen ander waarheid wat ons heilig maak nie, geen ander waarheid wat ons bewaar nie. En dit vind ons in 2 Timoteus 3 vers 14 en 17, waar hy hier ook dan aan die einde van sy lewe dit skryf. Maar bly in dit wat jy geleer het, en waarvan jy verseker is, omdat jy weet van wie jy dit geleer het, en dat jy van kleins af die heilige skrifte ken, wat jou wys kan maak, jou kennis kan gee tot saligheid deur die geloof in Christus Jesus. Die hele skrif, die totale woord van die Here, is deur God gegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus. Daar is dit, bly by die evangelie. Die derde punt, so eerstens, gaan na God in gebed, tweedens, onthou die evangelie, derdens, soek die geselskap van Godvreesende mense. Nou, moet jou nie met die wêreld ophou nie, dis waarop dit neerkom. Maar weer eens is daar altyd Christene wat dink, nee wat, ek is sterk en ek weet wat ek is en ek kan maar vrylik met die wêreld omgaan. Goed, partykeer word 'n mens in situasies gedwing waar jy nie anders kan nie, dat jy byvoorbeeld in jou werksituasie met mense te doen kry wat glad nie die Here aanhang nie, maar waar jy 'n keuse het, is dit belangrik dat jy jou altyd moet bevind en besonderlik dan die geselskap moet opsoek van mense wat Godvreesend is, wat jou kan bemoedig en versterk.
Behalwe as jy dan in 'n bepaalde situasies ingaan, waar jy die evangelie gaan uitdra. As jy dit gaan doen, wonderlik, dis wat die Here sal beloon. Maar ons maak 'n fout as ons dink dat ons sterk genoeg is, om ons altyd in die geselskap van mense te bevind, wat nie die Here dien nie. En dit is ons vriende, ons vriendskappe, ook met hulle in die wêreld. En Paulus skryf aan Timoteus in 2 Timoteus 2 vers 22, 2 Timoteus 2 vers 22, sê hy, daar's 3 opdragte daar, vlug vir die begeerlikhede van die jonkheid, vlug daarvan, jaag na geregtigheid, geloof, liefde en vrede, dis wat jy moet nastrewe, en doen dit saam met die, wat die Here uit 'n rein hart aanroep, met ander soek die geselskap van ander gelowiges op. Vlug, jaag daardie dinge na, maar doen dit saam met ander wat ook die Here dien. Maar hardloop weg van die sonde af. Hardloop weg van hulle wat jou nie opbou in die geloof nie. Streef na geestelike vrugte, soos geregtigheid, geloof, liefde, vrede, al daardie dinge. Streef dit na. En doen dit op maniere wat ook die Here verheerlik. Soek ook die oplossings in daai situasies op maniere wat die Here verheerlik. En doen dit saam met ander gelowiges, saam met hulle wat die Here aanroep. Dit is volgens Paulus die resep vir sukses. En dit verg dan van die gelowige inspanning. Dis wat Paulus in 1 Timoteus 4 vers 7 sê, oefen jou in die godsvrug. Maar dit gaan oefening vat. En ons weet, ons sien dit heel dag, hoe sportmanne hulle absoluut moet inspan om te oefen, waarvan ons 'n goeie voorbeelde ook in die gemeente het. Mense wat besef dat jy kan sukses bereik alleenlik deur oefening en oefening en oefening. En in die geestelike lewe is dit dieselfde. Maar dan moet ons dan self ook bevind in die gemeenskap van ander gelowiges wat ook dieselfde absolute God toegewydheid in hulle lewe het. En nie mense wat jou aftrek in die geloof nie. Want is baie maklik vir 'n sportman om as hy alleen op sy eie is, altyd te oefen. Maar wanneer hy ander het wat hom aanmoedig, is dit makliker. Maar deur saam te wees met ander wat die Here dien met 'n rein hart, kry jy die bemoedigheid, maar ook die aanspreeklikheid wat jy nodig het. En daarom het Paulus ook wat dit betref vir Timoteus gewaarsku teen slegte invloede. Hy moes wegbly van mense wat hom versoek om te sondig, wat hom wegtrek van die geloof af. Wegtrek van daardie oomblik waar jy die regte keuse moet maak en sê, ag nee, wat doen maar dit is nie regtig sonde nie. Hy skryf in 2 Timoteus 3 vanaf vers 1, maar weet dit, dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom. Nou, as Paulus dit destyds geskryf het, wat nou, wat van hierdie dae? Wat van waar die onwaarheid, die leuen, die versoeking, die beproewing so in ons huise teenwoordig is, deur die digitale media, die televisie, die selfoon en al die dinge wat daar is. Maar dan ook mense wat so goed vertroud is daarmee, met ander woorde, dit is oral. Dit versprei soos onkruid. Hy sê, maar weet dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom, want die mense sal, luister mooi, liefhebbers van hulle self wees. Dit pas hulle om hierdie ding te doen. Geldgieriges, grootpraters, trotsaards, en trots, dis 'n groot probleem daai, lasteraars om sleg te praat van hulle, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, verwaand, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. Mense wat 'n gedaante van godsaligheid het, hulle lyk baie heilig, maar die krag daarvan verloon het. En dan sê hy hier, as 'n laaste opmerking, keer jou weg van hierdie mense af.
Bly weg, moenie met sulke mense te doen hê nie. Soek die geselskap van godvreesende mense. En dra jy self godvreesendheid in daardie geselskap in. In die 4de plek dan die laaste ene, bied weerstand teen versoeking. Weerstaan die versoeking met ander woorde. En dan is dit baie duidelik uit wat hy sê, moenie dink dat jy altyd dapper kan wees, en dat jy die krag het om die versoeking te weerstaan nie. En Timoteus het baie goed geweet hoe belangrik dit is om die pad te vat as dit nodig is. Want Paulus het hom herhaalde kere aangemoedig om weg te vlug van die versoekinge. Met ander woorde, is nie altyd 'n fisiese vyand nie, maar heel dikwels daardie vyand in jouself of die vyand wat in jou teenwoordigheid is. Maar Paulus het gesê, ook soos nou wat ons in die vorige ene gesien het, bly weg van sulke mense wat vir jou 'n versoeking is. Maar bly ook weg van die situasies, die oomblikke, die geleenthede, die plekke waar daar vir jou versoeking is. En Paulus het hom altyd aangemoed, bly weg. Ons het reeds nou na 2 Timoteus 2:22 gekyk, oor wat dit is om weg te vlug van die begeerlikhede van die jonkheid. En dit beteken nie is net op jong mense van toepassing nie, want die begeerlikhede van die jong mense kan ook in die ou dag nog manifesteer. Ons kyk byvoorbeeld na 'n soortgelyke vermaning in 1 Timoteus 6. 1 Timoteus 6, vers 11. 1 Timoteus 6, vers 11. En hier skryf Paulus, maar jy, Timoteus, jy, man van God. En wanneer hy dit sê, beteken dit is aan elke gelowige, want as jy 'n gelowige is, gered deur Jesus Christus, is jy 'n man van God en is jy 'n vrou van God. Maar jy, man, vrou van God, vlug van hierdie dinge weg. Vlug weg. Jaag dit na, geregtigheid, godsaligheid, geloof, liefde, lydsaamheid, sagmoedigheid. Dit is wat jy moet nastrewe. Moenie jou ophou met praatjies waar hierdie ander dinge gepraat word nie. En dan in die volgende vers sê vir Timoteus, stry die goeie stryd van die geloof. Gryp beteken met vaste gryp. Gryp na die ewige lewe waartoe jy ook geroep is. En die goeie belydenis voor baie getuies afgelê het. Onthou van jou getuie dat jy gered is. Daarom moet jy dien ooreenkomstig lewe en optree. Vlug weg van die sonde. Vlug na die waarheid. Veg vir getrouheid in die waarheid. En alles wat jy is en alles wat jy doen, dat jy altyd in die waarheid sal bly. Ons weet, op 'n stadium het Paulus vir Timoteus na Korinthe gestuur, die gemeente in Korinthe, en hy het vir die mense in 1 Korinthe 4 vers 17 gesê, om hierdie rede het ek Timoteus na julle gestuur, hy wat my geliefde en getroue seun in die Here is. En dan sê hy, Timoteus, sal julle herinner aan my weë in Christus, soos ek oral in elke gemeente leer. Maar my boodskap was konstant, onveranderlik, altyd, wat is die waarheid van God? En hy het gesê, Timoteus, sal julle dit leer. En dan verder aan in sy skrywe aan die gemeente in Korintiërs, het hy ook vermaan om weg te vlug van alle boosheid. En dan kyk ons na 1 Korintiërs 10, 1 Korintiërs 10, vers 13, 1 Korintiërs 10 vers 13, geen versoeking het julle aangegryp, behalwe 'n menslike nie. Maar julle dink julle het hierdie verskriklike beproewings ondergaan, of julle is besig of wat ook al. Maar onthou, dit was maar net nog 'n menslike beproewing. Dit is nie meer as menslike beproewing wat julle hier ondergaan nie.
verstaan mooi die beperktheid van die menslike beproewing. Dan sê, maar God is getrou, wat nie sal toelaat dat julle bo julle krag versoek word nie. Maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee, sodat julle dit kan verdra. Nou hier konfronteer dit ons met die waarheid. En dit is dat God gee in elke versoeking, gee hy die uitkoms. Hy gee die uitweg. Jy word daar versoek om iets of dat, dit of dat te doen. Maar God sê, hy gee die uitweg. Hy gee die geleentheid vir die regte. Maar dit is dan heel dikwels ons wat die verkeerde kies. En dit is dan ons wat die gevolge daarvan dra. En wie ook al daardeur geraak word. So, God gee die uitkoms. En ons moet aanhou bid totdat ons daar die uitkoms kan sien. Maar ons moet versigtig wees dat ons nie enige ding aangryp en sê, dit is die uitkoms wat die Here gegee het nie. Want ons moet een ding verstaan, dat geen versoeking is groter as God se krag nie. En hy het beloof dat die wat op sy krag steun, geen versoeking onweerstaanbaar sal vind nie. As ons op hom staat maak, sal die versoekings nie vir ons onweerstaanbaar wees nie. Maar hy gee die, wanneer ons daardie Bybelse, God-geopenbaarde waarheid aangryp, wat hy as die oplossing gee, en dis altyd die regte ding om te doen, dan sal geen versoeking vir ons onweerstaanbaar wees nie. En wanneer ons dan ophou verskonings maak, en in gelowige gehoorsaamheid begin loop, is die oorwinning deur Christus verseker. By wyse van afsluiting, geliefdes, wanneer Paulus in sy laaste groet aan Timoteus skryf hy oor 'n beloning wat hy van Jesus Christus gaan kry. Dis waarmee hy Timoteus bemoedig. 2 Timoteus dan aan die einde van 2 Timoteus. En nou wil ek hier dat julle baie mooi moet dink aan Timoteus, daar waar hy nou is, waar hy nou hierdie brief kry en waar hy nou besef hierdie is waarskynlik volgens wat Paulus sê van sy laaste skrywes aan hom. In die eerste plek moes dit vir hom bemoedigend gewees het om Paulus wat sy vader in die geloof, sy mentor in die geloof is, sy laaste woorde te hoor en dat dit eindtyd vol vertroue en geloof in Jesus Christus was. Want in 2 Timoteus 4 vanaf vers 7 skryf Paulus oor die wedloop wat hy aan deelgeneem het. En hy herinner Timoteus hoekom hy soos 'n soldaat veg, soos 'n atleet deelneem, en daar's een rede waarvoor hy dit doen, om die kroon van beloning te ontvang. En dan hier skryf hy in 2 Timoteus 4 vanuit sy tronksel, terwyl hy wag om tereggestel te word. 2 Timoteus 4 vers 7, ek het die goeie stryd gestry. Ek het die goeie stryd gestry. Wat sou ons nie wou gee om dit te sê nie? Vir ons ouer mense is dit 'n baie belangrike ding om dit te kan sê. Maar julle is geseënd as julle reeds op 'n vroeë ouderdom dit besef en daarvoor strewe. Kan jy elke dag sê, ek het die goeie stryd gestry. Dit is wat ons behoort te doen. Ek het die wedloop beëindig. Ek het eintlik tot en met die wenlint gery, gejaag, gehardloop. Ek het die geloof behou. En wat hy daarmee bedoel, volgens die Here se voorskrifte. En dan kom hy met vers 8 wat 'n besondere bemoediging is. Verder is vir my weggelê die kroon van die geregtigheid wat die Here,
die regverdige regter my in die dag sal gee. Hy is verseker daarvan. En nie aan my alleen nie, maar ook aan almal wat sy verskyning liefgehad het, met ander woorde, wat Jesus Christus as die redder, die God gestuurde redder aanvaar het, hulle kan verseker wees van die kroon van geregtigheid wat hulle gaan ontvang. Die kroon van ewige lewe. Die kroon van al die krone wat die Bybel vir ons sê, ons sal eendag nog weer, ons het al 'n ruk gelede daarna gekyk, maar al die krone wat ons ontvang met een doel, soos Openbaring dit beskryf, om dit voor die troon van Christus te gaan lê, en aan aanbidding al hierdie krone vir hom te gee. En dit is krone as beloning vir dit wat ons hier op aarde doen. Dit is een van die groot redes hoekom ons heilige lewe nastreef, sodat ons daardie krone kan ontvang en in dit wat ons goed doen, en as ons dan tot eer van die Here doen, dan ontvang ons die kroon, nie as ons dit uit selfsugtige redes doen nie, maar as ons dit doen omdat ons die Here wil verheerlik, omdat ons oortuig is in ons hart, dis die regte ding om te doen, ek verheerlik die Here as ek dit of dat doen, daardie oomblik wat ons in die keuse gestel word. Dit is dan wanneer ons 'n kroon ontvang. Maar die kroon waarvan hy hier praat, is die kroon van die geregtigheid, wil sê, van dit wat oor ons as gelowiges kom, elke gelowige wat 'n ware gelowige is, wat die kroon van geregtigheid ontvang. Dit is die minste kroon wat ons het, ten minste een. Maar hopelik en biddende is daar waarskynlik baie ander krone ook. So dit maak nie saak hoe swak en hoe swak Timoteus was en hoe swaar dit vir hom moes wees in sy omstandighede dikwels nie. Hy weet een ding, hy kon die versoeking oorwin as gevolg van sy vertroue in die Here. En dan as ons na Timoteus se geskiedenis kyk, van die geskiedenisboeke vir ons sê, vertel het ons dat Timoteus gesterf het, terwyl hy mense probeer keer het, om afgode te aanbid by 'n heidense fees. Hy het daar gegaan en gesê, moenie dit doen nie, dis afgode, moenie julle daarmee ophou nie. Hy het vir die geloof gesterf, in die diens van die geloof gesterf, en hy het geweet, dit kan my lewe kos. As ons kyk na die geskiedenis wat geprojekteer word in baie dele van die wêreld, wat dalk selfs 'n moontlikheid ook in ons land is, dat dit ook dan vir ons op die pad vorentoe kan wees, dat ons moet verstaan dat die oomblik wanneer ons geloof bely, dit ook ons dood kan kos. Dit is die werklikheid van waarin ons lewe. So hierdie is nie dinge wat daar ver op die horison is nie. Hierdie is nou vir ons elkeen hier vandag. Hierdie 4 riglyne wat Paulus vir Timoteus gee. Dis vir elkeen van ons hier, nou, vandag. En daarbenewens is dit dan ook 'n feit, dat nie een van ons weet of ons volgende Sondag hier terug gaan wees nie. Nie een van ons weet dit nie. Ons lewe in 'n gevaarlike wêreld. Maar ons lewe ook in 'n tyd, wat die Here dan ook kan besluit het, net tot hier, dit is nou genoeg vir jou. En dan sal die gelowige die Here loof, ook daarvoor. Ons kan Timoteus se voorbeeld volg, deur van die sonde af weg te hardloop, heiligheid na te jaag, deur op God se krag te steun, onsself aan die evangelie voortdurend te herinner, om die geselskap van Godvreesende vriende op te soek en met hulle ons tyd te spandeer, om 'n lewe van geestelike oorwinning na te jaag, want dit is die gereedskap wat die Here vir elkeen van ons as gelowiges gee. En die pad gaan nie altyd maklik wees nie.
Maar soos wat Paulus vir Timoteus beloof het, die Here sal ons ryklik beloon. En eendag sal ons voor Christus staan. Ons sal voor God die regter staan. En dan sal sonde en versoeking vir altyd vir die ware gelowige wegwees. En dit sal nie ter sprake wees by daardie laaste verskyning nie. Vir die gelowige, die ware gelowige. En dis 'n dag waarna ons as gelowiges kan uitsien. Daardie dag kan ons dan saam met Paulus in 2 Timoteus 4 vers 18 kan ons saam met hom juig. En dit as die werklikheid van ons lewens sien. En die Here sal my verlos van elke bose werk en my red om in sy hemelse koninkryk in te gaan. Aan hom die heerlikheid tot in alle ewigheid. Dit is wat die woord van die Here vir ons sê. Dit moet ons elkeen te bemoedig, maar ook aan te moedig om waarlik net een ding na te strewe. En dit is om die Here te verheerlik in en deur ons lewens en wat ons is, gelowiges, en wat ons doen wat gelowiges doen. In alles, elke situasie. En as daar dan 'n probleem, 'n situasie, 'n verleiding, 'n verlokking, 'n aanval is, dan gee die Here die uitweg. Daar is, in daardie versoeking, beproewing, is daar altyd die geleentheid om die regte ding te doen. Dit is daar. En dan moet ons dit baie keer kies, ten spyte en ten koste van onsself, en ten koste van dit wat rondom ons aangaan, sodat ons die Here waarlik kan dien, in wie ons is, en wat ons doen. Een persoon het in die verlede ergens het hy, as julle nou na die, nee, ekskuus, ek het dit nie vir julle gegee nie, maar ek sal dit volgende keer gee, maar julle het hom al verskeie kere in die verlede, oor die afgelope 20 jaar gehoor, van die persoon wat gesê het, my toewyding, my commitment as a Christian. En ek wil dit vandag weer vir julle lees. My commitment as a Christian. I am part of the fellowship of the unashamed. Ek is onbeskaamd Christen. I have crossed over the line. The decision has been made. I am a disciple of Jesus Christ. Die Here het my gered. I will not look back. Let up, ek sal nie tou opgooi nie. Slow down, ek sal nie my laat verstadig in hierdie lewe nie. Or back away, or be still, om stil te bly nie. My past is redeemed. Ek is gered in my verlede, uit my verlede. My present, wat ek nou is, makes sense. In hierdie lewe maak dit sin vir my. My future is secure. Ek kan seker wees van die toekoms. I'm finished and done with low living, sight walking, small planning, smooth knees. Wat bedoel hy daarmee? Knie wat nie weet wat dit is om voor God te kniel in gebed nie. Smooth knees. Colorless dreams, tamed visions, mundane talking, cheap living, and dwarfed goals. I no longer need preeminence. Ek wil nie belangrik wees in die lewe nie. I no longer need prosperity or position, promotions, plaudits, goedkeuring, or popularity. Ek wil nie daai goed hê nie. I don't have to be right, first, tops, recognized, praised,
regarded or rewarded. Ek wil nie dit hê nie. I now live by faith. Lean on His presence. Walk by patience. Lift by prayer. And labor by power. My face is set, ek is gefokus. My gait is fast, ek is op die pad waar ek moet wees. My goal is heaven, my way is rough, my companions few, my guide reliable, my mission clear. Daar's nie twyfel waarheen ek op pad is nie. I cannot be bought, deluded, or delayed. I will not flinch in the face of sacrifice, hesitate in the presence of the adversary. As die vyand daar is, gaan ek nie huiwer om die regte ding te doen nie. Negotiate at the table of the enemy. Ek sal nie met die vyand onderhandel nie. Or dwell in the maze of mediocrity. Om maar net 'n doodgewone gemiddelde iemand te wees nie. I won't give up, shut up, let up, until I have stayed up, stored up, prayed up, paid up, preached up for the cause of Christ. I am a disciple of Jesus. I must go till He comes. Give till I drop. Preach till all know. And work till He stops me. And when He comes for His own, He will have no problem recognizing me. My banner will be clear. My banner sal duidelik wees wanneer Jesus kom. I am a disciple of Jesus Christ. Hemelse Vader, ons kom weer na U toe nou, na hierdie boodskap, maar nie beangs vir die lewe nie. Maar as disippels wat na U kom, met die wil om in U lig te wandel, om daardie nou pad te bly wat U ons vermaan het om op te bly. En ons dank U dan vandag dat ons uit die lewe van twee getroue disippels, die apostel Paulus en Timotheus, getroue disipel, om uit hulle lewe te leer, uit hulle dapperheid, uit hulle getrouheid, uit hulle onverdeelde harte te leer. En dan dank ons U in die eerste plek vir Paulus. Paulus, wat U grootste vervolger was ten tye van die begin van die Nuwe Testamentiese kerk. Maar U het hom verander in een van die grootste apostels van U kerk. En Here, dit bemoedig ons dat U dit kon doen, en ons twyfel nie aan U onbeperkte krag en almag om dit te doen nie. Maar Here, dit gee ook dan vir ons moed vir onsself. Maar dan dank ons U ook vir Timotheus, wat Paulus getrou ondersteun het, Paulus getrou gevolg het, en eintlik, Here, ook tot die dood, daar waar hy probeer het om afgode diens te verhinder, waar hy self aangeslaan en wreed neergeval is, waarin hy 2 dae later gesterf het. Here, hy was bereid om eintlik alles te gee. Hy het Paulus se woorde ter harte geneem. Mag ons dit ook doen, Here. Ons wil ook klaar wees met 'n lewe van mindermatigheid. Ons wil ook klaar wees met geloof wat net ons eie gerief soek. Ons wil klaar wees met gladde knieë wat nie biddend is nie.
Ons wil ook kies om, Here, die lyn oor te steek en daar te bly, om deel te wees van die fellowship of the unashamed, om dit onbeskaamd te wees. En gee ons die krag om hierdie riglyne ons eie te maak, om na U toe te gaan in gebed, en van daardie gladde knieë ontslae te raak, om altyd die evangelie te onthou, om die geselskap van die Godvreesendes op te soek, en om aktief weerstand te bied teen die versoeking, deur ons hulp en ons uitweg by U te vind, en dit daar te kry, en dit dan te volg. Here, bekragtig dit in ons lewens, ons pleit dit, ons gee ook dan vir U ons verlede weer eens, ons gee ook vandag ons hede vir U, en ook ons toekoms, en ons gee dit onvoorwaardelik in U hande. Ons vra ook nie vir gewildheid of rykdom of enige soets nie, maar ons vra vir die genade om getrou te wees tot die einde, totdat U kom, en totdat U ook ons banier duidelik sal herken as disippels van Jesus Christus. Amen.